Yes, al die mense van die internet, welkom terug by nog 'n video. So ja, ek het lank terug 'n video gemaak. Die tyd het al verby gegaan. Jesus, ons is al goed in oestyd in. Ons het oes seker al so 'n goeie 3 weke. En ja, vandag is ons besig om mielies te oes en ek is nou besig om die tafel te trek agter die stroper aan. Ons is besig om na 'n ander land te skuif, so ek gaan vir 'n bietjie wys hoe dit werk. Ons gee nog water op ons boontjies, so ons doen dit ook nog so tussendeur. En op die ander plaas, ons plaas is so in 2 dele, is hulle besig om rys te oes daai kant, so dit gaan aan, dit gaan goed. En dit raak aan bietjie, is nog steeds warm hier, ja, is warm, ja, 100 grade, ja, nee, is lekker warm. Maar ja, die ding is besig om gebeur, die boontjies is stadig maar seker om bruin te raak, so ons sal hulle seker einde van die maand begin oes. En ja, hierdie is nou ons laaste land met mielies, so ons is besig om met die mielies nou klaar te maak. Want hartseer is, ek like die mielies. Maar ja, ek gaan ons boontjies seker die naweek begin, seker Sondag of so begin boontjies stroop. En ja, rys het ons vrek baie, ons het so 3500 akkers rys, so ons gaan nog baie rys oes. En so ja, ok, maar is reg. Ok, so as sê, ons het nou begin tafel aangehaak. Ek het my trekker ook gaan haal en ek sleep 1000 bushel grainkar en as ons die stroper, hy sal aan die gang. En hier is ons laaste stukkie mielies. So is nou 5 uur op die kop, so ons gaan seker hardloop tot so 8 uur toe wanneer die son sak en so aan. Maar dan moet ons nog gaan lorries aflaai aan die ander kant daar waar die rys oes, gaan daar so help tot seker so 10 uur toe vanaand. So ja, lang nag wat voor hulle lê. Ek ry nou net agter die stroper aan en hoe dit werk is, as hy 75% vol is, dan gaan daar ligte aan agter hom. Om my te laat weet dat ek maar nader kom en dan sien jy begin bo uitkom die mielies en dan kom sy pyp uit en dan tap hy af in my in en dan ek vat dit by lorries toe en dan vat die lorries dit na ons silo's toe. Ons het 16 ry mielie tafel, so hy stroper gaan net een pers op en dan is hy vol. Dit vat seker so 7 minute, 7 tot 5 minute, dit hang af hoe goed die hield is voor hy vol raak. Ja, ek weet nie of jy dit lekker kan sien nie, maar daar is die spreaders daar agter en hulle gooi al die vullis agteruit, so die mielie gaan deur en dan word hy nog, hulle noem het deur die keel en dan in die router, en in die router breek die mieliepitte van die mieliestronk af en dan kom al die stronke en die goed hier agteruit. Hierdie die trekker en hy is die greinkaart, so ja, ek kan ten minste nog een load en een half wat, maar dus hier is mooi en skoon. Hier is wat achter die stroper uitkom, so dit is skoon. Hy moors ook nie te veel nie. Goed op daar. Goed. So. Ja wat, lyk saam. Ok, so die stroper sy ligte het aangegaan. Ek sta nu in die kant van die land. Weet jy ook dat sy ligte kan sien. Maar ja, ek gaan nou draai dat die pyp na my kant toe is en dan gaan ek oopmaak. Gaan ek onder hom inskuif. Langs die stroper probeer jy maar net een lijn kry en ek vat sommer die mieliestronke wat nou in die grond uitstaan, hulle het ons mooi in een rij geplant, kry ek net my neus in een en dan hou ek op in die dag en dan check jy maar net die ouwe in die kompa en dan is hy iets buis. Dit is nou my laaste load, ek gaan nou na die lorry toe plant.
Hawaii is my shop. Wat sê? Waar gaan ons? Gaan aftap. Zo, ik ben bij de lorry gekomen. Dat is de race toe. Video aan. Dan loop ze op z'n duizend. Maar als je slijst het dier. Je slijst het dier op de kie. These tractor trailers backed up down by the elevators. Train track grain car will roll in later. Get filled up and head on. So take up and make another round. There's a big red moon coming up in the sky. Combines cutting in a staggered line. The only time of year we miss the church bells chime. It's harvest time. There's a thermos and a water jug rolling cab. A set of socket wrenches wrapped up in a greasy red rag. Bobby's mother pulls in the field bringing us supper. We grab a bite and make sure to hug her. Saddle back up and let the big wheels roll. It's harvest time. Zo, so, we het aangeraak, is nou so 8 uur se kant. En maar ja, ons gaan seker aanstoot tot so 9 uur toe. En dan gaan water kyk, so dis wat lyk as ons partytjie in die Miniland. Ons gaan sy ligte aan.